julle weer te sien, maatjies. Dis Vrydag. Die sonnetjie skyn. Wel, die sonnetjie skyn nie by my. Ek weet nie by jou dalk nie. Maar dis so 'n lekker dag, nê? Want dis die einde van die week en ons gaan dit afskop hierdie naweek met 'n baie lekker storie, maatjies. Hierdie storie gaan oor 'n klein mol wat nie baie lief is om nuwe kossies uit te probeer nie. Klink dit dalk vir julle bietjie bekend? Ja, ek weet, daar's maatjies daar buite. Ek hou nie van piesangs nie, mama. Ek hou nie van broccoli nie, papa. Eeuw, ek hou nie van spinasie nie. Klink dit vir julle dalk bekend? Hierdie storie is dan spesiaal vir jou bedoel. Kom sit hier so om, Bella-a-a Bolletjies, en kom luister saam na die dapper klein mol. Hierdie storie is geskryf deur Amber Stewart. Die dapper klein mol. Minka het 'n neusie vir avontuur. Maak so, maatjies, maak so. 'n Neusie vir avontuur. En Maya is nooit ver agter nie. So dit, maatjies, is twee sissies. Twee mol muis sissies. Kyk bietjie daar. Dan wonder ek wat gaan hier gebeur. Met Minka voor in die koor, grawe hulle tonnels in diep, diep onder die grond en maak hulle molshoopies so groot soos berge. En kort, glip hulle boontoe net om bietjie met die maatjies te speel. Minka is die dapperste mol in die molsgat, maar sy is ook die mees volfiniste mol in daar dieselfde molgat. Haar neusie vir avontuur verdwyn eenvoudig met ontbyt, middagete en aandete. Sy hou nie van kos wat glibberig is nie. Eeuw! Of wat krakerig is nie. Kruis! Kos met goeders in laat haar maagie sommer draai. Sien julle, maatjies, klink dit bekend? Ek wonder, ek kan sommer sien dat julle presies weet hoe Minka op hierdie stadium voel. So sy hou nie baie van kossies met wat snaaks ruik of dalk snaaks voel of proe nie. Eendag op 'n baie warm dag, toe gaan hulle almal vlei toe en Minka loop vreesloos deur die glibberige watergrasse. Ek se dappermol, kyk hoe loop ek in die vlei en as niks van voor ek skrik nie. Maar toe mama watergrassoppies maak, neem Minka net een slikkie en sê, ek hou nie daarvan nie, dis te glibberig. Kan julle nou meer, maatjies? En jy kan nou net dink dat mama seker al raad op is, want sy weet nie wat om vir Minka te maak om te eet nie. Toe papa hulle een boom koppie toe vat, is Minka heel eerste om die heuwel af te rol en vier blaar klawertjies by mekaar te maak. Wee! Rol sy van daardie koppie af. Maar toe papa die vier blaarklawer slaaitjie maak, gee Minka net een happie.
en sy sê, Lek, ek hou nie daarvan nie, dis te krakerig. Kyk bietjie daar, maats. Sy is maar al te bly om lekker op en af met daai juweltjie af te rol en op te klim weer, maar haar maatie, die oomlik as hulle daai grasies vat en in 'n slaaitjie maak, dan wil sy niks weet nie. Toe Minka en Maya diep in die konynsterk woutjie gaan haalselneete pluk, klim Minka tot op die hoogste, dikste tak om die grootste neete in die hande te kry. Maar daardie aand wil sy nie eens mama se haselneet pastytjie proe nie. Ai ai ai. Ek dink daardie gesinnetjie is sommer na al raad op met Minka se femiesgeit. Ek hou nie daarvan nie. Sê sy koppig, dit het goeders in. Hoe weet jy, jy hou nie daarvan nie, vra mama. Probeer net een mondjie vol pastei, en dan kan jy sê of jy daarvan hou of nie. Maya probeer ook om haar te oortuig hoe lekker hierdie pasteitjie is. Ek weet net, sê Minka. Ek weet ek hou nie daarvan nie. Ek weet ek hou net van bessies. Dit is nou nogal snaaks, nie maatjies? Nou, jy kan nie die hele tyd nie, as jy nou vir mama sê, ek hou nie van die spinasie nie, ek hou nie van die broccoli nie, maar ek hou van sweeties. Jy kan nou net vir jouself verbeel, mama, gaan ons net laat jy nou oggend, middag en aand sweeties eet nie, nê? Hoe meer hulle met Minka sukkel, hoe koppiger raak sy. Die hele week lank laat mama en papa haar toe, om maar net haar bessies te eet, sodat Minka net iets het om te eet. Sy eet bessies tot haar pote so spatseltjies pers lyk, en haar snorbaartjies voel die hele tyd taai. Toe, aan die einde van die week, kom die haasies vir 'n dag en nag lang kuier, en met dapper Minka wat hulle wys hoe om te grawe, te speel, te huppel, het hulle die lekkerste tyd. Hierdie vyf vriende het die hele middag so lekker gespeel, met Minka natuurlik heel voor. Kyk nou net daar, maats, hoe lekker speel sy saam met die haasie maatjies. Al lank al vergeet van hierdie kosies wat sy nie van hou nie. Toe mama die aand die twee moe molletjies en die drie hang oor haasies roep om te kom eet, kyk Minka af na haar spesiale aparte bakkie vol bessies. Skielik word verwonder Minka, of dit nie dalk miskien bietjie baba-agtig is om net bessies te eet nie. Dit lyk daarom so lekker wat hulle eet. Ja, en sy eet daarom nou die hele tyd net bessies, maatjies. So kan jy nou nie dink, hoe vervelig is dit, as sy so diep kan grawe, so vinnig kan rol, en haar maatjie so vreesloos kan wys, hoe om lekker te speel. Is sy seker sy dapper genoeg om 'n blaartoebroodjie dalk te eet? Wonder Minka, kan dit wees dat sy miskien dalk net 'n bietjie vreesloos moet stap en dalk moet probeer vir ietsie wat sy nie ken nie. Kyk, daar's al die maatjies en almal eet lekker blaartoebroodjies. Is nou net Minka met haar ou bessies. Maar, sy het nou baie mooi daaroor gedink, maatjies, so kom ons hou duimpies vas, dat Minka ietsie lekkers en anders kan probeer behalwe bessies. Minka probeer 'n baie klein happie en sê,
en toe neem sy 'n slukkie van die watergras op. En dan vat sy 'n groot skep vier blaarklawerslaai. Maar die lekkerste van alles is mamma se haselneutpastei. Al daai goeders en al waaroor Mika so gekla het. Ooh, lekker nyammies, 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 nyammies. Mika is in die sewende hemel. Sy kan nie glo al die goedjies proe so lekker nie. En sy vryf te lekker oor haar ronde vol maagie. O, ek het so lekker geëet. O, hierdie was so lekker. Ek gaan nooit ooit weer net bessies eet nie. Kyk hoe oulik is dit, maats. Daar het Mika nou uiteindelik probeer om ietsie anders te eet. En kyk nou hoe gelukkig is sy. Die ou boring besies. Nadat mama al die maatjies in die bed gesit het, fluister sy vir Mika. Om dapper te wees, beteken om nuwe dinge te probeer. So jy is regtig die dapperste klein molletjie in hierdie molgat, sê mama. Net besies, die hele tyd is daarom baie vervelig. Mika is so bly. Sy het vandag daai eerste stappie gevat om dapper te wees, om goedjies te eet en goedjies kossies te probeer wat gewoonlik nie by die oog af so lekker lyk nie. Ek is so trots op myself. Ek kan nie wag vir môre se nuwe avontuur nie. En net so raak Mika saggies aan die slaap. Kyk daar se maatjies. Ag, is dit dan nie so mooi nie. Kan julle nou glo? En dis net omdat Mika 'n bietjie dapper was en uitgesien het na nuwe dinge en nuwe goedjies om te probeer. So vir julle maatjies wat so vol vimies is, probeer maar daardie ou boontjie soos wat mamma altyd sê. En probeer daai nuwe slaaitjie of daai nuwe broodjie. Julle weet nooit, dit mag dalk jou gunsteling wees. Julle moet 'n baie lekker dagjie hê, maatjies. Dit was so lekker om weer met julle te kon kuier. Kom kuier, ek is nie te stop nie.